As Suid-Afrikaners beskik ons oor geweldig baie potensiaal om by landbou betrokke te raak. Maar die ontginning daarvan is dikwels 'n uitdaging. Vandag besoek Refense en Corneille 'n dame wat haar potensiaal ten volle uitleef en wat danksy Buhle Farmers Academy touwys is en toekomsgerig boer. Refense, ja, wat 'n groot voorreg om jou vandag hier so te hê, vanoggend in die yskoue. Baie dankie Corneille, ek dink ons gaan pret hê. Ek dink ek so ja, ek sê nou net voor die tyd vir jou mos as toe ek hier deurkom, ek sien kilometers en kilometers se onbewerkte grond van sy geleenthede en ek dink een van die goed wat ons wil bereik of deur die Nisboere program vertel het is die mense wat nou lus het vir boer. Ek glo jy sou moet ook leer want lyk my die musiekbedryf weens COVID is nie so maklik hier. Ek gaan vir my marijuana aquaponics farm opsit. Maar so juist vir julle so daai gaan ons nou 'n jong ywerige inspirerende jong dame ontmoet hierso en Buhle is soos 'n NPO wat mense leer, ouens wat nou wil sê okay, ek wil graag boer, maar ek het nie idee waar om te begin nie, hoe om dit te doen nie. En dit is maar gewoonlik in ons ondervinding ook waar dinge skeefloop, is gebrek aan kennis en toegang tot kennis. So ons wil nou mooi kyk vandag wat het hulle gedoen en hopelik inspireer ons 'n paar mense om dieselfde te doen. Awesomeness, ek sien baie uit. Okay, ja, dit gaan lekker wees. Ja, eers is lekker om hier te wees. Ek het gehoor jy is nie nog altyd 'n boer gewees nie. Jy was eers bietjie in die koöperatiewe wêreld en ek sal graag wil weet waar die gogga jou gebyt het, wat het jou laat geïnteresseerd raak in boerdery? I grew up here on the farm. After matric, I went to study electrical engineering because I heard that my farming is for dirty people and so I didn't see myself as a farmer by then. So after and then I realized employment is not for me. Yes. So I want to be my own boss. Oh yeah. So I decided to quit my job and came back here on the farm to fill in my grandfather's shoes. So sis Tsulu, jy moet nou vir my vertel, wat is jou gunsteling herinnering van hier op die plaas Grootfort? Being on a tractor with my grandfather the whole day and running around after cows, I love it. Yeah. All the joys. Ja, jy sê dis om so graad te los en na landbou te gaan is interessant, maar waar begin 'n mens as jy nou wil leer hoe wat waar na wie jy gegaan om jou te help om jou hand vas te hou om net aan die gang te kom met jou nuwe boerdery drome? I went to Buhle Farmers Academy in Delmas. Yeah. So the reason I went there is because they offer practical. I also approach my neighboring farmers to get more knowledge. Yes, okay, ja, so ons het nou idee toe ingery het ons 'n klomp aktiwiteite gesien, maar watse tipe boerdery fokus jy op of wat is hier alles, watse aktiwiteite is hier alles wat jy vandag vir ons gaan wil wys? Currently I'm busy with piggery and poultry and a little bit of crop, but I don't have a knowledge on crop side. So not yet. Yeah, not yet. But I'm trying just to keep a cash flow. Ja, dit is nou lekker nuuskierig so. Ek wil graag nou 'n bietjie vir my vriend hierso, my sangersvriend gaan wys hoe lyk dit en hoe werk dit. So ons sien uit. Let me go and show you. Awesome. After you. Okay. Ladies first. I started with 3 pigs last year. So now I have more than 60 pigs. Oh wow. Look at the piggies. Yeah. Oh, they're so adorable, Thank you. So I buy them as piglets. Oh yes. And I grow them until they reach 100 kgs or from 90 to 100. And then I sell them to the Looks auction. like that one quite. And why do you prefer to buy them as piglets? For now, I just want to buy piglets and grow them. I think I will start breeding next year. Oh, awesome. Because right now, cost of it is too much. So, No, I hear you. But if you need any say parasital products or help or assistance, is it Buhle that assists you with that, or do you have to go and ask Mr. Google, or where do you get your information from? Sometimes, if I face challenges here, I call Buhle or I go to Alzu. Yeah. Also, So they're also very helpful. ach, that's Awesomeness. Isn't that pretty? These are so absolutely adorable. So if I were to take one from you now, en ek vat hom saam my huis toe om groot te maak my huis, how long do I have before it's way too big for my house? So if you feed them well, after 4 months,
It's Yeah, vanaf, the- 4 months. 4 months, yes. Then it'll be fully grown. Yes. That's insane. I cannot believe it. Wow. Yes. Let's go out and look at the crops. Yeah. Okay, can't wait. awesome. Cheers, piggies. Sorry, okay, hier staan ons nou in jou net en dit lyk pragtig hier om ons. Ek kan sien jy het groen vingers en maar wie help om te besluit? Ek weet ons gaan nou in die winter, dit raak koud soos ons vandag kan voel. Watter tipe groente moet jy plant? Watter tyd van die jaar en wat geskik is vir jou tipe grondtoestande wat jy hierso het? So I was just trying my luck. Dit wel. I don't think so. Yeah, it's a good Because start. maybe I will go back to Buhle and get more knowledge, or because right now, as you see, our country it's bad. So we're trying to grow our own food. Wat jy het ook vroeër genoem, jy beplan om vorentoe 'n bietjie medies te plant. Ons het hier toe ek hier deurgery het en jy het gepraat so 'n paar 100 hektaar wat hier so rond lê, wat jy dan ook die medies vir jouself, maar natuurlik ook om die as voer vir die varke. En dieselfde hierso is hierdie vir julle eie gebruik of is dit meer om vir jou ander diere te voer? My future plan is to plant 50 hectares of maize and 50 hectares of soya. Lekker. To minimize the cost of feed. We want to make our own feed on the side. That's clever. Yeah, so sometimes I pick spinach and give it to my pigs. But for cabbage, no, I don't give them to my pigs because they have too much acid. So they're not good for pigs. So Tsolo, sê nou vir my, ek sien jou hier vrou alleen staan in hierdie industrie wat predominantly meeste mans is. Voel jy gemaklik en is dit vir jou maklik om besigheid te doen en te kompeteer saam met die ouens? Yeah, it's very, very tough because they say they want female farmers, ne? And we know minotors, but we don't get help. So Yeah, I hear you. But we are very proud of you as South Africa to have a young black woman as a farmer. It's really something that's unheard of. We don't see that a lot and we want to see more, so thank you. thank you. Net na die handelsflitse gesels Corneille en Refense met Zamu Shongwe van Buhle Farmers Academy oor die opleiding wat hulle aan nuwe boere bied. Welkom terug. Zamu is die uitvoerende direkteur van Buhle Farmers Academy en sy staan gereed om Corneille en Refense meer oor die besonderse landbouakademie te vertel. Okay, ja, ons staan hier so by een van jou studente se grond en ons het nou klaar vanoggend al 'n bietjie gaan kyk wat sy alles gedoen het. Regtig indrukwekkend, interessant en entoesiasme is aansteeklik. Maar vertel my 'n bietjie van Buhle self wat julle daar nou aan hand gevat en nou mooi gehelp, maar waar het alles vir julle begin? We are 21 years in existence this Sure. year. Yes, that's right. No. And even just beginning to understand what smallholder farmers need. Yes. And that's what we exist to do. We exist to just grow smallholder farmers. So we train and we support them. Yeah. And their farming businesses. And as you've seen in Zulufela's farm, as you've walked around, we started off with training at Buhle. And once she's finished training, then she came on and started working here. Okay. And the land that she has is under development. She's producing, it's sustainable. The business will continue to be viable for a long time because she has the support of Buhle. And it's income generating as well for her and her family. Dis baie interessant as ek reg gehoor het. Dit gaan nie vir julle net oor die boerdery, dit gaan oor 'n regte 360 grade benadering waar julle ook vir hulle leer hoe om met geld te werk, met programme te werk, die markte kragtig goed te verstaan. En dit is my baie goed want dit is al hoe mense in landbou eintlik op die volhoubaar gewys op die eie voete kan staan. Yeah, the Buhle difference is that even while they're still at Buhle, 70% of the work that they do is actually on the actual farm. So if you've come in to train either for vegetables or you've come in to train for poultry, animal livestock or anything of that nature, you do the work there. So you train, you wake up early in the morning, you do all the practical work, and then 30% of the work is actually just getting the qualification. The qualification on its own, especially because this is a practical field, is insufficient for smallholder farmers who don't have the background and don't have the family background that some farmers would have in the commercial sector. That's right.
And so once they finish training, we then provide the support afterwards. And the farmer support officers will go out, come and check on the farmers, help them to draw up business plans, production plans, help them with financial planning. They have templates that they use. And at any given time, they're able to call in and ask for help to ensure that their farms continue to thrive. So if I'm sitting at home watching you guys right now, how do I go about reaching you and getting in touch with you and amalgamating myself with your project? So we have a very unique relationship with our funders. If you want to join Buhle, it's a very easy process. You go online and you apply. And a lot of the funding is already taken care of with the likes of the funders that support the organization. And then you just select what course you want to do, and everything, including meals and learning material, excursions, the accommodation is all inclusive of the price that you pay. And students only pay up to 10% of the actual course fees. Nee, maar dan by jou nuwe voornemende boer hier so aan te sluit. Wie is tipies die profiel mense wat julle sal wil intrek of wat sal kwalifiseer vir julle programme en ondersteuning? It's very wide open. Both new and emerging farmers are most welcome to join us at Buhle. And we're looking at also supporting a lot of young people to ensure that there's food security for the future. And we're looking at supporting women farmers like Sulufelo here to ensure that, you know, farming goes beyond a gender or an age. And she's doing well. She's doing absolutely fantastic here. Wow. A lot of potential, but I was also very impressed with what I already seen. Yeah. Maar jyself, is jy al lank in landbou? Wat is jou agtergrond of belangstelling en liefdes? Hoe het jy hier gekom? It's just about time that we have more women in agriculture. My work here is mostly on the business side and the fundraising and convincing, you know, the likes of people like yourself, Kone, that this, looking at food security in the country and in poverty eradication and unemployment, that backing young African farmers is the way to go, but backing them with the full support that they deserve in order for them to grow and have stable, viable businesses that will serve us in the future. Yeah, so I hope in the future practice we have someone that's good in cloning, because I think we need to clone a few of you. We need hundreds of more of you. Definitely. Okay, hier is nou 'n gedeelte waar ons gewoonlik so oorgeslaan het na die boerboon kompetisie en ons proefloopie wat ons gedoen het. En maar dit is nou klaar en die uitslag gaan nou aangekondig word. So eerstens vir die persoon wat gewen het, baie geluk, maar vir die wat nou nie pryse gaan kry nie, julle is ook wenners, want as julle die raad volg wat julle daar gekry het en advies, dan dink ek gaan julle ook wenners wees en waar ook al julle eendag gaan plant. Maar die rede hoekom ons hierdie gedoen het was net om te wys daar's 'n groot verskil om net 'n put in die grond te druk en teenoor waar jy kundige advies gebruik, die regte kunsmismengsels en al die ander aanvullings wat ons gegee het so deur die loop van die program. En soos julle sal sien, nou is die aankondiging kom vir wat die uitslag was en die opbrengs was. Daar's 'n redelike wesenlike groot verskil tussen die kontrole en die een wat ons die Laagveld kundiges raad gebruik het. Die tyd het uiteindelik aangebreek om boer Boon en sy makkers in die groeiboks se proefopbrengs bekend te maak. Aan die begin van die seisoen het ons groen boontjies in 2 groeibokse geplant. Boer Boon se boks en 'n standaard kontroleboks. Boer Boon se groeiboks is met 'n biobemestingsprogram behandel wat Laagveld Agrochem en sy vennote saamgestel het. Die boontjies in die standaard kontroleboks is volgens die produsent se algemene riglyne geplant en bemes. Ons het julle gevra om te raai wat die uiteindelike opbrengs van Boer Boon se groeiboks in gram sou wees. Ons het verlede week by die kenners aan die stuur van die proef gaan inloer, waar hulle die bevindinge bespreek het en natuurlik Boer Boon se groeiboks opbrengs onthul het. Die onbehandelde standaard kontroleboks het 837,19 gram boontjies gelewer, terwyl Boer Boon se groeiboks 1263,59 gram boontjies gelewer het. Wel gedaan, meneer. Jy en jou medebone het julle knap van julle taak gekwyt. Het jy Boer Boon se proefwedervarings geniet en was jou raaiskoot in die kol? Die wenner van die seisoenkompetisie, Son Safari kaartjies vir 'n gesin van 4, sal binnekort op ons Facebookblad bekend gemaak word.
Corneil, my vriend, die sonnetjie het uitgekom, my melanosiete is ontwaak onder die winterson en ons het 'n lekker tyd. Ja. Kyk, ek was al op baie onderhoude, jy kan imagine met die tyd wat ek al sing, maar ek was nog nooit by eene wat so uniek en so spesiaal is nie. Hierdie is regtig by verre een van my gunsteling. So, vertel my, hoekom het jy Nisboere begin? Ek dink die grootste rede en ons som dit altyd op met een woordjie, dit is hoop. So daar's so baie mense daar buite wat werk verloor het, met wie dit sleg gaan, hulle inkomste wil aanvul en almal kan nie 'n movie se groot boer word nie. En so ons het deur hierdie verloop van die 6 reekse al, ek dink rondom 200 idees gedeel, maar dit is net om te sê in Suid-Afrika sê ons het nog verskriklik baie. Ons praat van miljoene hektare se onbenutte grond. So al wat ons wil hê is ons sê maak nie saak hoe klein jy is nie, hoe min geld jy het, hoe min kennis jy het nie. Dis kom ons nou weer met daar kan praat is jy kan planne maak. So ons het die planne gegee en die hoe deel bespreek ons nog 'n bietjie aan, maar dit was regtig net om te sê kom aan in Suid-Afrika gaan ons die land weer regkry met landbou, met kos. Jy het self heeltyd gesê graag jy eet. So ons weet ons gaan nooit 'n ooraanbod hê van voorraad nie. En ons deel wel idees en die kennis en die kundigheid en dan kom ons maak die land 'n beter plek. Klein slaggie, happie vir happie beslag, want daar is baie van ons. Daai is ware woorde, my vriend. Ek wens ons almal kon dit aanneem. En van daai 200 idees wat jy nou van praat, watter een was vir jou die absolute gunsteling? Ja, daar's baie goeies geweest. Ek het gehou van die wat jy sommer so in jou kombuis of in jou motorhuis kan doen. Daar was oor die mushrooms en die probiotika se goed. Een by verre wat vir my emosioneel of ek dink so klassiek Suid-Afrikaans was, is 'n persoon van Soweto wat toe hy daai tyd op skool was, het hy 20 sent 'n dag gekry om dit was sy taxi geld en hy het dit gespaar. Hy het toe gestap en die aande 6:07 by die huis gekom en met die geld wat hy gespaar het, het hy toe vir 'n duif gekoop, 'n wetvlugduif vir R5. En dan is dit nou 'n lang storie wat ek nou seker moet kort sny, waar die duif lettertyd later vir 5 miljoen verkoop is op 'n Sotheby's veiling. En hy het toe homself goed ingeskool in die taak. Hy het sy eie app gehad, 'n toep, en dan het hy nou gesit dan wys hy vir my nou soos die duif nou elke keer sy eie lê, het hy geld gemaak. So dit wat die mooiste daarvan is iemand wat die mense so maklik kla en sê maar ek het nie dit nie, ek nie ryk oomie, ek nie geërf nie, ek nie geld nie. Hy het niks gehad nie en bittermin met die 20 sent het hy van nêrens 'n ding opgebou, kreatief gewees en 'n baie groot besigheid gemaak. So niemand kan gediskwalifiseer word en niemand kan sê hulle kan nie 'n plan maak nie. Daar's baie planne. Oh, this is absolutely amazing. So, can you guys tell me a bit more about your partnership and how you guys found each other? There was obvious alignment with Liefeld because a lot of the farmers that come through to train at Butle are in vegetable production. And with the products that they provide, it's very much aligned to what our farmers need. So we were looking at how do we grow holistically from before they know anything about farming right up until the time that the food that they produce hits the market. How do we grow holistically fully a farmer who is able to produce, who is able to plan on their own, who is able to understand everything there is about farming? In the last 4 years, what we spend time doing at Butle is understanding the needs of the farmer, the needs of the market, and then trying to articulate that to our funders. It's not a once-off. Yeah. It's not a short term, and most importantly, it's not done just because a person is now thriving. They would want to diversify. A lot of our farmers diversify. Yeah. They would start, as you've seen with Sullivan, they would start with maybe some chickens and maybe some vegetables, and then they go into niche farming. She's selling some of her stuff at the failing, so she's growing each day. And with the relationship that we have with Liefeld, it helps us to help farmers grow, basically. Oh, wow, that's absolutely superb, guys. I wish you all the best, and I think it's really amazing what you guys are doing. Especially for my stomach and the rest of South Africa. Maar ek wil dit wel aansluit, dit is so die ons het 'n spesifieke spesialiteitsveld met die produkte en die oplossings en ons kan meet en tegnologie, maar en ons ek het 'n slim vriend op my kantoor, Neil Rus, wat altyd sê jy kan al hierdie planne hê, die grond en die mense en jy kan die geld met moeite gaan kry. Daar is fondse wat hulle praat van geduldige kapitaal of die impact investments wat sal help, maar om die kundigheid, dit is daar waar baie dinge nie reg gegaan het. Die kundigheid en die oordra van kennis, en dis waar iemand soos hulle rol verskriklik belangrik is. Dis soos die landbou in ons land gaan regkry en mense gaan vorentoe vat en net so wil die mense wat die befondse gee wil sien daar suksesstories. So met hulle ondervinding en opleiding wat hulle gee met die presisiediens wat ons lewer om daai goed te moniteer, om te kyk dat dit wat jy dink jy voor geld gegee het wel gaan gebeur, dink ek is dit 'n baie lekker wenkombinasie. Oh, cool. So dis is 'n peanut butter and jelly sandwich. Maar sê nou vir my vir die toekoms, waar sien jy die grootste groei kom in ons industrie?
Ek is baie seker, dus kom ons hierdie gesprek het in hierdie program het dit gaan lê by die kleiner skaalboere. Dit is nie 'n noodwendige boer wat minder weet nie, maar dit gaan oor vermoëns en spasie, want as ek het nou weer 'n verslag gelees wat hulle praat van so 9 miljoen hektaar onbenut en jy praat daar van munisipale grond, van myngrond, oral waar jy kom is hierdie klein stukkies grond, sê maar van hierdie communio grond. Dit is daar wat is nog nie reg benut nie. So ons voel daar met die regte toerusting, kundigheid, bemagtiging daar's net soveel meer spasie vir hierdie mense. Baie bietjie stel op tot iets baie groots. Ek meen, bietjie maak baie. Ek sou graag weet wat jy kyk van 'n ander hoek af of jy dieselfde gevoel het. I couldn't agree more, Kune. With smallholder farmers, the land is limited, water is scarce, and electricity, we know the electricity problem that we have in the country. And so they do the best with what they have, yet they continue to be recognized as income generators, as employers, and as people who put food on our table on an ongoing basis. So we continue to support them because we know that eventually, while not everybody gets to be a commercial farmer, even smallholder farmers hold a very, very important place on the country's food map. Ja, dis goed. Jy het vroeër gesê natuurlik mens moet altyd aan mense onmiddellike behoeftes voorsien. Niemand gaan na jou luister vir jou slim planne as hy daar sit in leë maag en hy's honger. So mens spreek dit aan en natuurlik wil jy aan die eie familie se behoeftes voorsien, maar verkeerdelik het mense baie keer in ons land verstaan groter is beter. Wat nie so is, ons het gewys met saffraan in 'n onlangse program op 'n kwart hektaar kan jy 'n verskriklike groot inkomste genereer. Maar ons het gemmer gehad, ons paprika, baie gewasse wat jy nou net sê spesialiteitsgewasse dalk het jy klein spasie nodig, maar jy kan dieselfde tipe ordentlike inkomste genereer. So mens moet nie in grootte vaskyk nie. Dit is eintlik maar my les wat ek geleer die laaste tyd. So guys, it's been a good day. Ek het regtig 'n goeie tyd gehad. Baie dankie vir wat julle doen. Thanks to Boesle en dankie vir Laughout. Ek is regtig so dankbaar vir wat julle doen en my maag ook. Ek gaan dit nog een keer sê. En van my en almal hier so by Nisboere, mag dit reën waar jou beeste wy, sneeu waar jy ski en mag al jou klippe duwe tref. Cheers. Dankie dat julle by ons aangesluit het vir hierdie spesiale aflewering van Nisboere Glans. Tot 'n volgende keer. Dit is te groot. Ja. En ook groot vir die deel gaan sommer verras nou maar. Okay, action. Okay. Sê vir my okay, daar verloor ek my hele draad. En op daai stadium was daar kompetisie in die mark. Dit is goed. Jy loop die maat van daai. Nee, is baie mooi. Jy was op 'n rol. Jy was op 'n rol. Is baie mooi. Hy kry shooter.